Kadoems, die dwergie met sy spiraalbaard. Kadoems is 'n dwergie wat in die Doemdoemwoud woon. Wat is 'n dwergie? 'n Dwergie is 'n klein mannetjie. Sy beentjies en armpies is kort, maar sy ore is groot. Dwergie Kadoems het boonop ook 'n lang baard. Dit is so lank dat hy dit daagliks moet oprol. Sy spiraalbaard lyk omtrent soos 'n slakkie se dop. Kadoems woon in die Doemdoemwoud. Doem, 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 klink die dwergie se musiek. Kadoems is een van die hoofkabouters. Wanneer die koning van die land kom kuier in Doemdoemwoud, het Kadoems die voorreg om die koning te verwelkom. Hy doen dit deur sy tapuit uit te gooi voor die koning. Al langs die woudpaadjie rol Kadoems sy spiraalbaard uit. Die koning stap dan versigtig op die goue baard om by die dwergies te gaan kuier. Ja, hy loer sommer by elkeen se huisie in. Dis vir Kadoems 'n vreugde om so 'n belangrike taak te verrig. Hy doen dit ook met trots. Dis sy spesiale taak en daaraan is hy toegewy. Ons kan dit nogal van dwergie Kadoems leer, nê? Nee? Dit wat hy doen, doen hy met oorgawe.